ek vra hom vanmôre saam met my te blaai na die evangelie volgens Matteus. Matteus hoofstuk 1. Laas week het pastoor Dries met ons gepraat oor die geboorte van die ewige lam. Jesus Christus is bekend as die lam van God nog voor die grondlegging van die wêreld af. En pastoor Dries het so mooi vir ons verduidelik hoe dat die hele skepping en die hele ewigheid voor die skepping en ewigheid na die skepping, as jy mense dit so kan sien, draai om een persoon, Jesus Christus, maar nie net rondom hom as persoon in die sin van hom as die seun van God nie, maar juis hierdie titel, die lam van God. Daarom wil ek vanoggend net so 'n bietjie aanhaak en wil ek met julle praat oor hierdie tema, gebore om te sterwe. Gebore om te sterwe, en jy kan saam met my lees Matteus hoofstuk 1, ons lees vanaf vers 18. Die geboorte van Jesus Christus was dan so, toe sy moeder Maria verloof was aan Josef, voordat hulle saamgekom het, is sy swanger bevind uit die Heilige Gees. En Josef, haar man, omdat hy regverdig was en onwillig om haar openbaar te maak, het hom voorgeneem om in die geheim van haar te skei. Maar terwyl hy dit in gedagte gehad het, verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan hom en sê, Josef, seun van Dawid, wees nie bevrees om Maria, jou vrou, by jou te neem nie, want wat in haar verwek is, is uit die Heilige Gees, en sy sal 'n seun baar, en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. En dit het alles gebeur, sodat die woord vervul sou word, wat die Here deur die profeet gespreek het, kyk, die maagd sal swanger word en 'n seun baar, en hulle sal hom Immanuel noem. Dit is, as dit vertaal word, God met ons. En toe Josef uit die slaap wakker word, het hy gedoen soos die engel van die Here hom beveel het en sy vrou by hom geneem. En hy het haar nie bekend totdat sy haar eersgebore seun gebaar het nie. En hy het hom Jesus genoem. Tot sover, vers 21 is ons teksvers. En sy sal 'n seun baar en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. My broeder en suster, as daar een ding is wat sentraal is, as daar een tema is in die Bybel wat sentraal is, waarom die hele Bybel draai, is dit die kruisgebeure. En Jesus se koms na hierdie aarde, my broeder en suster, as ek met u praat oor hierdie tema, dat hy gebore is om te sterwe, vind jy baie, baie diep, jy vind dit by uitstek, reg deur sy hele lewe. Die hele lewe van Jesus het oor een ding gegaan, oor een tema. Daar was een fokuspunt waarop Jesus ingestel was, van sy geboorte, en jy sal nou sien selfs sy opstanding en daarna, en dit is die kruisgebeure, dit is die kruis van Golgotha, waar hy vir ons sondes sou betaal, en betaal het toe aan die einde van die dag. En hier vind ons, selfs van sy geboorte af, nog voor sy geboorte, hier word die engel die geboorte aankondig, die swangerskap van Maria bekend maak, en die dinge daar rondom, en waarom het so gebeur het, wat was die rede waarom hy vir Josef sê, dat sy uit die Heilige Gees swanger geraak het? Die rede was, want hy sal sy volk van hulle sondes verlos. Van die staanspoor af, laas week al, eintlik al van die ewigheid af, het pastoor Dries vir ons gewys, het dit oor die kruis gegaan, oor die lam van God, wat geslag is vir ons sondes, my en u sondes, sodat ons gered kan word. En hier vind ons, sien ons by my eerste punt dan vanmôre, dat die doel van sy geboorte was juis die kruis, wat hy om en by 33,5 jaar later sou dra, en die beker wat hy sou drink vir my en u. So kan die reg deur die evangelies gaan, en elke keer rondom sy geboorte is dit die tema wat na vore kom, dat hy is die een wat sy volk van hulle sonde sal verlos. Nadat Jesus gebore is, toe hulle hom bring na die tempel waar hy toe besny is, en waar hulle toe 'n man met die naam van Simeon, 'n profeet, raakloop. En die man, toe hy Jesus sien en hy profeteer oor hom, wat sê hy vir Maria? 'N swaard sal deur jou siel gaan. Waarna verwys hy? Die kruis van Jesus Christus wat hy later sou dra. Sy hele doel waarom hy gekom het, was vir die kruis.
So sien ons in 1 Timoteus, skryf Paulus het so mooi, 1 Timoteus 1 vers 15, hoor hoe mooi skryf Paulus hier, hy sê, dit is 'n betroubare woord, en werd om ten volle aangeneem te word, dat Christus Jesus, hoor nou, in die wêreld gekom het, om sondaars te red, van wie ek die vernaamste was. Waarom het hy gekom? Om sondaars te red, dis hoekom hy gebore is, was vir die kruis. Ons kyk so maklik vas in die krippie, my broeder en suster. Ek lees gister 'n mooi ding wat 'n ou geskryf het, 'n artikel oor Kersfees en die gebeure daar rondom en hoe dat baie mense baie maal rondom Kersfees die hele jaar bou half soontoe op. En dan voel hulle daar se leemte. Want dan kom Kersfees en Kersfees gaan, maar dit voel dat daar's nie regtig niks is bereik nie. En die punt wat hy gemaak het is, dis omdat die mens by Kersfees stil staan by die krib en vergeet van die kruis. Hulle sien Jesus as 'n pap ou babietjie en hulle besef nie, maar die doel van die krib was juist die kruis nie. Hy's gebore met die doel om te sterwe. Dis hoekom Paulus hier skryf aan Timoteus. Hy sê dis hoekom Jesus in die wêreld gekom het. Om sondaars te red, van wie ek die vernaamste was. Sien my broeder en suster, ons moet alles sien in die lig van die kruis, ook die geboorte, die Kersgebeure, die Christusfeesgebeure, staan in die skadu van die kruis. Dank die Here dat hy gekom het. Anders was ons almal verlore. Dan sou niemand ooit gered kon word nie. Dank die Here, hy het nie in 'n krippie gebly nie. Maar hy die pad van die kruis gestap. Waarom het Jesus dan nie maar as 'n volwassene gekom nie? As ek hierdie eerste punt so kan afsluit. Waarom het hy nie net as 'n volwassene gekom, aan die kruis gesterf, vir ons sondes die prys betaal en hemel toe gegaan nie? Wel, weer eens, die Hebreërs skrywer, ons vermoed dit was Paulus, wat die Hebreërs geskryf het, is een van die min briewe in die Bybel, of boeke wat nie die skrywer vermeld nie. Hebreërs 4 vers 15 sê, want ons het nie 'n hoë priester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. Jy sien my broeder en suster, vir Jesus, om die offerlam van God te kon wees, moes hy die hele pad van mens wees loop. Hy moes by die krib begin. Hy moes as 'n babietjie gebore word, sodat hy deur elke fase van mens wees kan gaan, sodat hy 'n hoë priester kan wees wat in elke opsig met ons medelee kan hê, want hy's versoek in elke opsig net soos ons. Sodat hy nie net volwassenes kan red nie, maar ook kinders. Sodat hy ook vir my en u kan instaan in elke opsig. Kind wees, jong mens wees, middeljarig wees, sodat hy die prys kon betaal, sodat hy in elke opsig versoek kan wees en met ons medelee kan hê. Dis hoekom hy die hele pad moes loop. Die doel van sy geboorte was die kruis, as die offerlam van God. Nie net was die doel van sy geboorte die kruis, maar die doel van sy hele lewe. Ek gee vir julle net vinnig twee gedeeltes. Johannes hoofstuk 12 vers 27, hoor wat skryf die apostel Johannes hier. Hy haal Jesus direk aan waar Jesus praat en hy sê, nou is my siel ontsteld en wat sal ek sê? Vader, red my uit hierdie uur. Maar hierom het ek in hierdie uur gekom. Verwysend na die kruis. Dis hoekom hy die pad kom stap en dis wat hy vir sy disippels hier sê. Hy sê, ek het juis gekom vir die uur van die kruis. Dis hoekom ek hierdie hele pad moet loop, so die doel van my geboorte was die kruis, die doel van my hele lewe, my hele bediening is die kruis, die fokus is die kruis. En dit wat daar gebeur het, die prys wat hy vir ons betaal het. Lukas 19 vers 10 sê Jesus dan ook, het hy nie gesê ek het gekom om te soek en te red die wat verlore is? Hoe het hy ons kom red? Deur die kruis. Hy's gebore om te sterwe. Hy is gebore en hy het gelewe om te sterwe. Is dit nie wat Filippense 2 ons ook leer nie? Hier sê vanaf vers 6, hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mense gelyk geword
en in gedaante gevind as 'n mens, het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe. Ja, die dood van die kruis. So deur Jesus se hele lewe. En dis wat hy in Hebreërs ook ons leer, en sê hy dat iets vir my 'n liggaam berei. Wat was die doel? Vir die kruis. So sy geboorte, die doel van sy geboorte was die kruis, die doel van sy lewe was die kruis. Interessant dat een van die doele van die opstanding was ook die kruis. Want die opstanding is my derde punt, die opstanding is 'n bewys dat die offer aanvaar is. 1 Korinte 15. Juist die hoofstuk oor die opstanding, hoor wat skryf Paulus hier, en dan sê hy vanaf vers 16, want as die dode nie opgewek word nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, dan is julle geloof nutteloos, dan is julle nog in julle sondes. Dan is ook die wat in Christus ontslaap het verlore, vers 20 sê, maar nou, Christus is opgewek uit die dode, hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het. Wat sê Paulus hier vir ons? Hy sê, as het nie vir die kruis was nie, was ons nog in ons sonde. Maar die opstanding is die bewys dat die offer aanvaar is en dat daar ook op ons opstanding wag. So die doel van Jesus' geboorte was die kruis. Hy is gebore om te sterwe. Die doel van sy lewe was die kruis. Hy is gebore en hy het gelewe om te sterwe aan 'n kruis. Vir my en u. En die doel van sy opstanding, een van die doele daarvan, was om te dien as bewys dat die offer wat hy toe aan die kruis betaal het, vervul het. Dat die offer aanvaar is. Dat die offer genoegsaam was. Nou kan ek nie gered word en hoef ons nie langer in ons sonde te bly nie. Weet jy my broeder en suster, dit is ook die doel van die geboorte van die kerk. Die doel van die kerk, my broeder en suster, is ook die kruis. Dit is my vierde punt. Die doel van Christus se kerk is ook die kruis. Ek wonder waarom hou die meeste kerke vandag kerk. Want in baie kerke, en dit het al etlike jare terug begin, het hulle die kruise afgehaal. Want hulle wil nie aanstoot gee nie. En dan word al gepreek, mooi motiveringspraatjies. Want ons skram weg van die kruis, want dis nie 'n mooi prentjie nie. Maar is dit regtig die boodskap wat ons in die Bybel vind? Is dit die boodskap wat die apostels uitgedra het en uitgeleef het? Waarom was die kerk gebore? Wat skryf Paulus in 1 Korinte 2 aan die Korintiërs? Hy skryf van hulle, hy sê vers 2, want ek het my voorgeneem om niks anders onder julle te weet as Jesus Christus en hom as gekruisigde nie. Die kruis, my broeder en suster, Jesus was gebore vir 'n kruis. Weet jy, die kerk was gebore vir 'n kruis. Deur die kruis van Jesus Christus, maar ook om die boodskap van die kruis uit te dra. Dit is waarom die kerk bestaan. Dis ons hele doel, is die kruis van Jesus Christus, daardie boodskap. Dis wat Paulus sê. Wil niks anders onder julle weet as Jesus Christus en hom as gekruisigde nie. Wat sê hy? Die kruis staan sentraal. Dis waaroor alles gaan. Want as dit nie vir die kruis was, 'n lam wat geoffer is nie, was ons almal verlore. Dan was daar geen hoop nie. Dink aan die lewe van die kerk. Waaroor gaan kerk hou? Gaan oor die boodskap van die kruis. Waar gaan die sakramente? Gaan oor die kruis. Waar gaan die doop? Romeine 6 vers 3 tot 4, dit gaan oor die kruis. Want ons is saam met hom gekruisig, saam met hom begrawe, saam met hom opgewek. Die kruis gebeure. Waar gaan die nagmaal? 1 Korinte 11, daar vanaf vers 23 waar hy praat, selfs waar Jesus die nagmaal instel in die evangelies. Neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Neem die beker, drink, dit is my bloed wat uitgestort word in die Nuwe Testament. Waaroor gaan die kerk? Gaan oor die kruis van Jesus Christus. As jy nie die kruis verkondig nie, is jy met 'n valse evangelie besig. Paulus sê, ek skaam nie vir die evangelie nie. Ek dink is Romeine 1 vanaf vers 16. Hy sê, want dit is die krag van God tot redding.
En wat is die evangelie? Wel, hy verduidelik het in 1 Korinthe 15, eerste paar verse, dan sê hy, die evangelie wat ek aan julle verkondig het, is dat Jesus gebore is, volgens die skrifte, dat hy gekruisig is volgens die skrifte, dat hy begrawe is volgens die skrifte, en dat hy opgestaan het volgens die skrifte. Waaroor gaan die boodskap van die kerk? Oor die kruis. Wat verkondig jy as jy nie die kruis verkondig nie? Natuurlik die opstanding, jy kan nie dit van mekaar losmaak nie. Weer eens, het doop hand aan hand, mens, dit is deel, die evangelie moet ons die hele raad van God verkondig. Jesus is gebore om te sterwe. Hy het gelewe om te sterwe aan 'n kruis, en om dan natuurlik weer op te staan ook, of ons die regverdigmaking daar te stel. Sy opstanding is bewys, dat dit wat aan die kruis gebeur het, 'n aanvaarbare offer vir die Here was, die enigste aanvaarbare offer, die doel van sy kerk, hoekom die kerk gebore is, is die kruis, die boodskap van die kruis. Maar as ek met my slot kan kom, my broeder en sister, weet jy dat ook ek en u is gebore om te sterwe. So ek wil dit nader bring aan my en u. Sal ons in hierdie kersttyd, wanneer ons aan Jesus dink, en ja, die mooie gebeure rondom dit, en die wonderlike, volmaakte lewe, wat hy as die lam van God van die begin af geleef het, juis om te sterwe, aan 'n kruis vir my en u, sal ons in hierdie kersttyd ook besef, maar ek is wedergebore te danke aan die kruis van Jesus, maar ek is ook wedergebore om self ook te sterwe. Nie wil ek graag net drie dinge vinnig aan die noem. In die eerste plek is ek en u veronderstel, ek en u is wedergebore om die ou mens af te sterwe. Nou, in 'n sin gebeur dit by jou wedergeboorte, want dan begin jy in 'n nuwe lewe wandel, en tog, soos jy almal weet, prakties gesproke, leef ons nog in hierdie sondige liggaam, in hierdie vlees, en is daar 'n stryd volgens Romeine 7 tussen die vlees en die gees, en is ek soos in 'n oorlog. Kom Paulus en hy skryf aan die Efesiërs, hoofstuk 4, vanaf vers 20, hy sê, maar julle het Christus nie so leer ken nie. Net die vorige verse praat hy van hoe dat ons vervreemd was van die lewe van God ensovoorts. Hy sê, maar julle het Christus nie so leer ken nie. As julle ten minste van hom gehoor het, en in hom onderrig is soos die waarheid is in Jesus, hoor nou dat julle wat die vorige lewenswandel betref, die ouwe mens moet aflê, wat deur die begeerlikhede van die verleiding te gronde gaan, en dat julle vernuwe moet word in die gees van julle gemoed, en julle met die nuwe mens moet beklee, wat na God geskape is, in ware geregtigheid en heiligheid. En dan vermaan hy hierdie gemeente, as jy verder lees, hoe dat die wat steel moet ophou steel, en hoe dat hulle met hulle sondes moet breek, en 'n lewe van heiligmaking moet najag. Dis waar heiligmaking gaan, is om voortdurend die ou mens te laat sterwe. Ons is ook gebore, my broeder en suster, wedergebore, om te sterwe. Ons moet die ou mens aflê. Elke dag. Elke dag, my wil, my eie begeertes, my eie doel en plan, moet ek offer vir die Here, en het verruil vir sy doel en plan, en sy begeerte vir my lewe. Ek en u is ook gebore om te sterwe. Ons moet die ou mens aflê, nie die ou mens, ons moet die sonde afsterwe, ons is gebore om te sterwe. Petrus skrywe vir ons in 1 Petrus 2, vanaf vers 21, hy sê, want hiertoe is julle geroep, omdat Christus ook vir julle gelei het, en julle 'n voorbeeld nagelaat het, sodat julle sy voetstappe kan navolg. Sy hele lewe het om een punt gedraai, die kruis, en die opstanding daarna. Hy sê, want hiertoe is julle geroep, omdat Christus ook vir julle gelei het, en julle 'n voorbeeld nagelaat het, sodat julle sy voetstappe kan navolg. Hy sê, hy wat geen sonde gedoen het nie, en in wie se mond geen bedrog gevind is nie, wat toe hy uitgeskel is, nie terug uitgeskel het nie, en toe hy gelei het, nie gedreig het nie, maar dit oorgegee het aan hom wat regverdig oordeel, wat self ons sondes in sy liggaam op die kruishout gedra het, sodat ons, hoor nou, die sondes kan afsterwe, en vir die geregtigheid lewe, deur wie se wonde julle
genees is. My broeder en suster, ek en u word wedergebore en wedergeboorte is nie die eindbestemming nie, dis die beginpunt. Die krib van Jesus was nie die eindbestemming nie, hy het nie aarde toe gekom en hier is hy nou nie. Dit was die beginpunt van 'n pad wat hy moes stap en daai pad was die pad van die kruis. Hy's gebore om te sterwe. Ek en u word wedergebore ook om te sterwe. Te sterwe aan onsself, die eie ek, die ou sondige natuur. En om die sonde af te lê. Ons moet sterf vir die ou mens. Soos wat Romeine 6 ons ook leer, pas so mooi hierbin ook, hoe dat ons nie meer vir die sonde moet lewe nie. Ons nie meer onderdanig moet stel aan die sonde nie. Maar ons moet onderwerp aan die Here en sy wil en sy geregtigheid. So ook ek en u is gebore, wedergebore om te sterwe. Snaaks genoeg, dit gebeur ook aan 'n kruis. Sien jy wat Jesus ons leer nie? Lukas 9 vers 23 en ander gedeeltes wat daarby aanhaak. Sê, want as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën. So hy moet aan homself sterf, hy moet die ouwe mens af lê. En dan sê hy, en sy kruis elke dag opneem en my volg. So ek moet die ou mens afsterwe, ek moet die ou sonde, moet ek afsterwe, daagliks, aan 'n kruis. En ja, ons kan nie vir ons eie sondes betaal nie, broeder en suster, dis nie waar dit gaan nie. Want laat ek dit vir u baie mooi so saamvat. Die kruis wat Jesus gedra het, en die prys wat hy betaal het, is juist dit wat my en u in staat stel, om ons kruis elke dag te dra en die ou mens af te sterwe. Ons sou dit nooit uit onsself uit kon doen nie. Niemand van ons was heilig en rein en skoon sodat ons 'n aanvaarbare offer vir ons eie sondes eers kon wees nie, wat nog vir die van ander. Maar daar was een, naamlik Jesus Christus. Is dit nie so mooi dat die engel vir Josef sê moet hom Jesus noem? Jesus beteken God red. Yahweh saves. Dis wat Jesus beteken. God is 'n verlosser. So mooi ding gelees waar 'n ou skryf oor die naam Jesus en hoe dat dit eintlik 'n baie bekende naam was reg deur die Bybel, want in Hebreëus is dit eintlik dieselfde betekenis as Joshua. Dis dieselfde naam as Joshua. Joshua in Hebreëus wat beteken dat God is 'n verlosser. En daar was baie mense wat deur die eeue opgestaan het. Dink maar aan die rigters, dink maar aan Moses, Josua ensovoorts, wat tipes was. Maar dank God dat hulle was almal tipes van een wat werklik gekom het. Een wat toe die gestalte was van die Godheid self. Een wat nie meer net die naam dra omdat dit moet heen wys na God as 'n verlosser nie, maar een wat self God is, volkome. In die konteks daarvan beteken sy naam eintlik ek is die verlosser. Dis wat hy die engel vir Josef sê. Jy moet hom Jesus noem. Want hy is bestem vir iets. Hy is bestem om 'n kruis te dra om die sondes van sy volk weg te neem. En dan roep hy my en u my broeder en suster om deel te hê aan dit. Maar dit kos ook 'n kruis. Ek en u is ook gebore om 'n kruis te dra. Wedergebore om 'n kruis te dra en om Jesus te volg op die pad van die kruis. Want my broeder en suster, wil twee dinge sê en dan gaan ek afsluit. Iemand het dit eendag so mooi gesê, gaan dit probeer in Afrikaans uitdruk, is eintlik in Engels gesê. As jy eenmaal gebore is, dan lewe jy vir jouself, dan sal jy tweemaal sterf. Jy sal fisies sterf en jy sal die tweede dood ook smaak, tot in ewigheid. Maar as jy tweemaal gebore is, dan loop jy die pad van die kruis, jy leef nie meer vir jouself nie, sal jy net eenmaal sterf, en dan jy die ewige lewe. My broeder en suster, daar is iets om na uit te sien.
Ja, die hele boodskap klink so negatief. Alles gaan oor die kruis, alles gaan oor die dood, alles gaan om ek lewe om te sterwe, ja, en ek kan nie meer vir myself lewe nie. En ek moet my ou mens afsterwe, my sondes wat so lekker is, moet ek afsterwe. My broeder en suster, ons kerk se embleem. As jy nou vandag hier uitstap, gaan kyk na ons embleem. Wat is dit? Dis 'n kruis, ja, maar daar is ook 'n kroon. Want as jy die kruis dra, as jy die kruispad loop, gaan jy 'n kroon ontvang. Die kroon van die ewige lewe. Die Here sal jou beloon, hy self. Hoe lei die spreekwoord? Daar's geen kroon sonder 'n kruis. Maar na die kruis kom die kroon. Jesus self sal beloon. My broeder en suster, ons het iets om na uit te sien. Die pad van die kruis is die moeite werd, want as jy 2 maal gebore is, sal jy net 1 maal sterwe. En dan is dit vir ewig heerlikheid. Ek sluit af. Galasiërs hoofstuk 5 vers 24 som dit vir my so mooi op. Hy sê, maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. As ons deur die gees lewe, laat ons ook deur die gees wandel. En dan sê Paulus ten slotte in hoofstuk 2 van Galasiërs vers 20, hoor nou, ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie. Maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees leef, leef ek deur die geloof in die Seun van God, hoor nou, wat my liefgehad het en homself vir my oorgegee het. Ek verwerp nie die genade van God nie, want as daar geregtigheid deur die wet is, dan het Christus te vergeefs gesterwe. Wat sê hy vir ons? Ek sal die kruis dra. Elke dag moet ek lewe, ek is gekruisig saam met Christus, sodat ek nie meer leef nie, maar dat hy deur in en deur my kan lewe. En die lewe wat ek dan wel leef, leef ek deur die geloof in Jesus Christus, omdat hy my lief gehad het. So lief, my broeder en suster, dat hy die grootste prys betaal het. Hy het sy kruis gedra vir my en u, en deur dit stel hy my en u ook in staat om ook te lewe en die pad te stap van die kruis. Kom ons sluit ons oë en ons bid saam. Here, baie baie dankie vir die kruishout van Golgotha. Here, as ons so praat van die kruis, praat ons nie maar net van 'n stuk hout nie, Here, want daar is baie wat gekruisig is. Ons praat van dit wat U vir ons daar gedoen het. Naamlik om die grootste prys te betaal. Naamlik die prys, Here, vir ons elkeen se sondes. Mag ek soos Paulus uitroep en sê, Here, sy betroubare woord, dat Jesus Christus gekom het om sondaars te red van wie ek die vernaamste was. So voel ons, Here, wie's ons dat U aan ons gedink het? Maar dankie dat U aan ons gedink het. Dankie dat U ons so lief gehad het, dat U Jesus gestuur het. Dankie, Here Jesus, dat U gekom het. Dankie dat van die geboorte af het U die pad van die kruis gestap. En het nie toegelaat dat enige iets u van daardie koers af weghou nie. Maar het koers vas, die pad geloop, Here. Gehoorsaam geword tot die dood toe, ja, selfs die dood van die kruis. Maar die Hebreërs skrywer leer ons ook, Here, u het dit gedoen. Want daar is aan u 'n vreugde voorgehou. Daai vreugde is u bruid. Ons as mens, Here, wat u kom red het, wat u kom reinig deur die gees, deur u bloed, sodat ons eendag vir ewig saam met u kan wees. Dankie dat u ook daardeur ons in staat stel om ook hierdie pad te loop, om u te volg, Here, om die pad van die kruis end uit te stap, te volhard tot die einde toe, want daar is ook aan ons 'n vreugde voorgehou. Ag Here, al kan ons u net sien van aangesig tot aangesig, sal dit genoeg wees, Here. Sal ons vir 1 miljoen jaar, 2 miljoen jaar, vir 'n ewigheid nog hierdie pad stap van die kruis, as ons net u kan sien. En u deur boorde hande en voete, en die wonde, Here, wat dan vir ewig vir ons genesing sal gee. Ons eer u daarvoor. Seën hierdie kosbare gemeente, Here, seën my broeders en my susters, ook myself, Here, seën ons hierdie woord in ons harte, en help dat soos ons hierdie Kersgety ingaan, die Christusfees vier, dat ons sal onthou, daar was 'n krib, sodat daar 'n kruis kon wees. Ons eer U daarvoor in Jesus naam.